besef dat ek hier moet staan as ek by die seengroet kom want dit gaan bloot net oor die opname wat gemaak word. Ehm um, sien dat hierdie nou die enigste plek is waar hy Dominie kan preek nie. Hy kan daarop preek. Maar nou ja. Geliefdes, kom ons sit net so en ons word stil voor die Here. Drie maal heilige God, Vader, Seun, Heilige Gees ons aanbid u ons loof u en ons prys u u is die almagtige wat ons aangeneem het om u kinders te wees amen geliefdes mag julle vanmôre die die vrede die teenwoordigheid die seën van die Vader en van die Seun beleef deur die Heilige Gees wat in ons is en hierteenwoordig is. Die kredie deelte waaruit ons vanmôre gaan lees, ons gaan net Psalm 27 'n enkele vers lees en dan uit 2 Korintiërs hoofstuk 6 gaan ons 'n paar verse lees. Die skrifgedeelte sal ook hier agter op die skerm wees. En uh, as jy dit in die Bybel wil opsoek, bladsy 246, 2 Korintiërs, hoofstuk 6 en dan Psalms, ek mos sê jou vingers hoër in die middel van die Bybel sit. Maak jou oë oop by Psalms. Psalms 27 vers 10. Das is reg, is jy reg? Das is. Hy. Terwyl ons net hier so bly sit, kom ons sluit die oën bid saam. Hemelval Vader Baie dankie dat ons u mag ken as 'n vader. Dankie dat u ons in Christus aangeneem het as u kinders. Dankie dat ons vanmôre kon sing oor die genade wat u aan ons bewys. U wat die son en die reën alles in die natuur gee, alles wat nodig is vir ons om te kan lewe. Maar dit is bo alles die seën Jesus Christus gegee het sodat ons se lewe kan ontvang wat nooit weer ophou nie Baie dankie dat ons die voorreg mag hê om as u kinders vanmôre in hierdie erediens te wees om u hier te ontmoet op 'n baie spesiale manier dat ons uit die woord kan lees, daaroor kan nadink en dat ons daardeur versterk kan word maar ook dat ons die appel hoor die oproep om as sy kinders te gaan leef. En ek bid Vader dat U vanmôre my lippe sal seën, dat U elke hoorder van hierdie woord sal seën en dat die vrug daarvan sigbaar sal wees wanneer ons hier uitstap. Dankie dat ons dit kan bid in Jesus se naam. Amen. 2 Korintiërs 6. Ons lees van vers 16b af, die tweede gedeelte van vers 16 ons en hy praat van gelowiges. Ons is immers die tempel van die lewende God. Dit is soos God gesê het: Ek sal onder hulle woon en wandel en ek sal hulle God wees en hulle sal my volk wees. Daarom gaan van hulle afweg. Dit is die ongelowiges. Gaan van hulle afweg en sonder hulle afsê die Here en moenie wat onrein is aanraak nie. Dan sal ek julle aanneem en ek sal vir julle 'n vader wees. En jy sal vir my seuns en dogters wees, sê die Here, die Almagtige. Psalm 27 vers 10 Alsou my vader en my moeder my verlaat, die Here sal my onder sy sorg neem. In 1994 het daar 'n verskriklike ramp in Mida-Afrika afgespeel in Rwanda. Toe 'n burgeroorlog uitgebreek het, In die groter stam die Hutus, die Tutsie Tutsie stamlede begin uitmoordet. In daai 100 dae van die oorlog wat daar tussen 500 000 en 660 000, party mense reken dit kon oor 'n miljoen wees, mense gesterf, gewelddadig gesterf. Maar in daai hartseer omstandighede was daar ook verhale van dapperheid. Soos die storie van die hotelbestuurder met die naam Paul Ek gaan die van probeer uitspreek. Rosessa Bagina. Hy het bykans 1200 mense se lewens gered deur hulle weg te steek in die hotel. En as vyfhanderde gesoldate by die hotel gekom het, weet ek nie hoe hy dit reg gekry het nie, maar hy het hulle gekeer om aan te gaan en die mense in daardie hotel dood te maak. En toe iemand na die tyd vir Paul vra, "Hoe het jy dit reg gekry? Wat het jou gemotiveer om te doen wat jy gedoen het?" was hy antwoord my pa in Nelson Mandela. Hy sê my pa was 'n gerespekteerde lid van sy gemeenskap. En as daar verskille tussen mense was, dan het hulle na my pa toe gekom om met groot wysheid vrede tussen die partye te bring. Hy het met soveel integriteit opgetree dat mense as hulle sy teenwoordigheid kom, erken het wanneer hulle lewens vertel het. Sonder net dis wie sy pa was en dit het hom gemotiveer om te doen wat hy doen. Hy sê Nelson Mandela het my gemotiveer want hy het vir my iets gewys nadat hy uit die tronk gekom het dat geweld nie op die lang termyn probleme oplos en verskille tussen mense uitstryg nie. En weet jy geliefdes, hierdie verhaal onderstreep net weer die belangrike rol wat ouers in hierdie konteks van die Vadersdag wat pa staan in hulle kinders se lewens speel. Nog belangriker is die feit dat die manier waarop kinders hulle aardse pa beleef 'n baie baie groot invloed het in die manier waarop mense oor God dink, oor sy vaderskap dink. Mense wat 'n goeie verhouding met 'n aardse pa gehad het, vind dit eintlik maklik om aan God te dink as 'n as 'n as 'n hemelse pa. Net so sal kinders wat 'n slegte ervaring van 'n aardse pa het het of gehad het, sukkel om anders oor God te dink as iemand wat op 'n afstand staan en in sy nabykom dan kritiseer hy en hy beklei en hy wil straf uitdeel. En daarom is dit baie belangrik om te kyk hoe Bybelse karakters en die Bybel self God se vaderskap beskryf. Want dit help ons om die skeefgetrekte trekte prentjies en die leuns oor God se vader skap reg te stel. Dawid se Psalm 27 vers 10: Al sou my vader en moeder my verlaat, die Here sal my onder sy sorg neem. As jy Psalm 27 gaan lees, dan kom jy agter, hy sê die Here is vir my 'n toevlug. As dit moeilik is, dan weet ek waarheen ek kan gaan. En hy sal my nie in die steek laat nie al doen aardse ouers dit. God sal my nie drop nie. By hom is ek veilig. By hom gaan ek vrede kry. By hom gaan ek opregte liefde kry. Dis wat Dawid wil sê. En weet jy geliefdes, ek het by myself gewonder as jy wil weet hoe iemand kristendom verstaan. Dan moet jy by 'n persoon gaan luister en by uitprobeer uitvind hoe belangrik is dit vir daai persoon om hom oor hoe daai persoon oor hom of arself te dink as 'n kind van God en aan God te dink as 'n hemelse Vader. As mense nie daaroor praat nie, iewerster op 'n stadium daaroor praat nie, dan waars, verstaan hulle waarskynlik nie regtig wat die groot omvang van Christendom is nie. Want Christendom gaan nie oor iets wat ek in my kop weet of wat ek iewerster gehoor het nie. Dit gaan oor 'n verhouding met die lewende God. 'n Verhouding wat in die Bybel beskryf word as 'n liefdevolle Vader wat mense aanneem om sy kinders te wees. Dit is waar die groot verskil lê tussen die Christelike godsdiens en al die ander godsdiensde van die wêreld. Want die Christelike godsdiens is die enigste godsdiens waar ek 'n verhouding met God het, maar nie sommer net 'n verhouding nie, 'n pa-kind verhouding het met God. Al die ander godsdienste het hierdie opvatting dat daar 'n opperwese is iewerster en ek moet vir hom offers bring en ek moet hom probeer gelukkig hou want as ek dit nie doen nie, gaan hy my seermaak of hy gaan my doodmaak. En as ek wil voorspoed hê, dan moet ek net gaan gaan paai en gelukkig hou. Eweryd film 'n sendeling wat in Nigerië gewerk het, vertel dat een van die plaaslike inwoners eendag by hom gekom het en hom vertel het wat in sy lewe gebeur het. Hy sê voordat hy die Here Jesus ontmoet het, het hy elke dag in vrees gelewe. Want voor sy bekering het hy geglo dat daar agter alles in hierdie wêreld 'n groep vergelustigde en gewelddadige geesde is wat kyk hoe hulle mense kan seermaak en mense kan doodmaak. Maar hy sê ek het uitgevind. Daar sit 'n groot God agter dit alles. En hy ken my. En hy het my lief. Hy is my pa. Dit die disipels vir Jesus gevra het om hulle te leer bid, het hy geleer om hulle gebede begin met ons Vader wat in die hemel is. In twee woordjies het die Here Jesus die mense se siening oor God radikaal verander want die Joodse gemeenskap van daardie tyd het geglo dat 'n mens nie in die nabyheid van hierdie groot en hierdie almagtige God mag kom nie net die hoofpriester kon op die groot Vrydag eenmal 'n een jaar in die allerheiligste van die tempel inbeweeg God was in 'n sekere sin vir hulle ver en ontoeganklik om aan 'n vader te dink, om aan God as 'n vader te dink, was vir hulle vreemd. En geliefdes, die Here Jesus wou nie met hierdie twee woordjies vir ons sê, kom ek gee vir julle 'n goeie inleiding as julle wil begin bid nie. Hy wil ons laat verstaan dat die groot, die almagtige God eintlik verskriklik naby aan sy kinders is sus wat 'n liefdevolle pa begeer om naby aan sy kinders te wees. En daarom is hierdie twee woorde meer 'n geloofsuitspraak van iemand wat sê ek glo en ek verstaan dat die almagtige God my Vader is. Die woord wat die Here Jesus gebruik om dit te beskryf, die arameese woord is Abba en dit beteken letterlik Liefste pappa. Liefste pappa. Nabye. Intiem. Persoonlik. En die feit dat God my liefste pappa is. Dit is die basis waarop ek my gebede bou. Dis 'n persoonlike hartsgesprek met die Vader. Paulus stel dit baie mooi in Galasiërs 4:6. Omdat ons sy kinders is, het God die Gees van sy seun in ons harte gestuur en in ons roep hy uit Abba. Dit beteken Vader. Weet jy as 'n mens 'n afspraak wil hê met 'n baie belangrike persoon, dan moet jy normaalweg deur die regte kanale beweeg en jy moet 'n tyd afspreek om daardie persoon te ontmoet. Baie keer moet dit weke of dae of maande voor die tyd reeds gebeur. Maar wanneer ek met die koning van die heelal, die heerser van heersers wil praat, kan ek dit onmiddellik doen. Ek hoef nie afspraak te maak nie. Want hy's naby. Hy's my pappa. Ons is familie. In sy boek, Victoria Sprey's Studies in the Lord's Prayer, praat Ellen Redpath van die family prayer as hy na die onsse Vader gebed verwys. Die gebed wat die familie van God kan bid. Die vraag mag dalk wees wie is hierdie familie? Wie is hierdie seuns en dogters van God? Daar's mense wat reken dat alle mense God se kinders is. Want God het almal geskep sien so jy spesifieke plekke daarvan in die Bybel. En volgens hierdie sending kan elke mens bid, ons Vader wat in die hemel is. Maar is dit waar nie? Want om as 'n mens gebore te word, maak my nie outomaties 'n kind van God nie. Louis Malherbe het mos gesê die feit dat ek in 'n hospitaal gebore is, maak nie van my 'n nurse of 'n dokter nie. Die feit dat ek in 'n Christelike huisgebore is maak my nie noodwendig God se kind nie. God is elke mens se skepter, maar hy is nie elke mens se vader nie. In die Here Jesus het dit baie spesifiek van Nikodemus geleer. Ons lees daarvan in Johannes 3. Nikodemus was 'n baie godsdienstige mens, uit die Bybel van sy tyd uit sy kop geken. Nikodemus was 'n lid van die Joodse raad en hy het 'n baie voorbeeldige lewe geleef. Nikodemus was 'n Jood. Hy was deel van God se uitverkore volk, maar Nikodemus geweet iets iets missing. Hier kort iets in my lewe en daarom gaan praat hy met Jesus. Maar hy het geweet al hierdie goeders is nie genoeg om hom familie van God te maak nie. En dan sê die Here Jesus baie uitdruklik vir hom. Johannes 3 vers 10. As iemand nie op nuut gebore word nie, kan hy die koninkryk van God nie sien nie. Met een enkele sin verhier Jesus al hierdie mensgemaakte argumente van goed wat hulle kan doen om kinders van God te word eenvoudig van die tafel af. En daarmee sê die Here Jesus as jy hemel toe wil gaan of as jy 'n verhouding met God wil hê en hom as 'n Vader wil ken, moet jy geestelik nuut gebore word. Nicodemus, liewe mens, Dis nie iets wat jy uit jouself kan doen nie. Dis iets wat God in jou doen. Hy kan en hy wil jou 'n nuwe mens en sy kind maak as jy hom net toelaat. Net so 'n bietjie verder in vers 16 se Johannes dan daai bekende woorde, hy het sy enigste seun na die wêreld toe gestuur sodat die wat in hom glo nie verlore sal gaan nie, maar die ewige lewe kan hê. Dis nie genoeg om hierdie vers uit my kop uit te ken met kopkennis te hê oor hierdie vers nie. Om kopkennis te hê dat Jesus vir ons sondes aan die kruis gesterf het nie. Ek moet my vertroue in Christus plaas dat hy alles gedoen het wat nodig is sodat ek God se kind kan word. 'n Goeie voorbeeld en jy kan daai skyfie maar vir ons wys, Andre. 'n Goeie voorbeeld van wat jy lê daar sien is 'n wêreldberoemde toulooper. Charles Blondin. Hy het in 1858 die eerste persoon geword wat op 'n tou, 'n balanseer tou met hierdie balanseer balk oor die Niagara waterval gestap het. Ek dink dit is iets soos 300 meter wat hy gestap het oor hierdie waterval. Hy het daarna in die volgende 30 jaar nog 300 keer oor die waterval gestap. En elke keer het hy meer waghalse gegoed so gedoen. Hy het 'n Om 'n omelet gemaak iwerster het hy te stofie saamgedra en om 'n omelet gemaak. Hy het op 'n stadium agter uitgeloop. Ehm um, geblinddoek geloop. En toe hy weer by geleentheid so stap en die mense het elke keer gestroom om te kom kyk wat hier gebeur. Het Blonden vir die mense gevra: "Dink julle ek sal iemand op my rug kan dra terwyl ek hier oor hierdie waterval stap op hierdie kabel?" En die mense het mos nou gesien hierdie man se balans is goed. En wat sê die skare? Ja. Ons dink jy kan. Dis sê hy goed. Soek 'n vrywilliger. Doodse stilte. Niemand kom vorentoe nie. Hulle het met hulle koppe geglo. Hy kan dit doen. Maar hulle het hom nie vertrou nie. Behalwe een man. Een man het vorentoe gekom. En daar sien julle die skuyfie. Daar's 'n foto geneem daarvan. En hy het op Londen se rig het hy beweeg reg oor die waterval op hierdie kabel met 'n balanseerbalk. Johannes 3 sê dat mense niet gebore word wanneer kennis oorgaan in vertroue. Wanneer ek nie meer net weet nie, wanneer ek nie net ja sê nie, maar ja doen. Geloof is om soos Petrus uit die boot te klim en op die water na Jesus toe te stap. Johannes 1 vers 12 van 13 beskryf die wonder van hierdie nuwe geboorte waar dit sê: "Maar aan almal wat hom aangeneem het, die wat in hom glo, het hy die reg gegee om kinders van God te word." Hulle is dit nie van nature nie, nie deur die drang van 'n mens of die besluit van 'n man nie, maar hulle is uit God gebore. As liefdes ons met eenig goed verstaan, wedergeboorte is nie 'n opsionele ekstra vir mense of vir gelowige mense se lewens nie. Want gelowig praat ons baie keer van mense wat kopkennis het. Jesus wil op geen manier wedergeboorte aanbeveel asof dit 'n goeie idee is om te oorweeg nie. Hy sê as jy 'n verhouding met God wil hê en hom as jou Vader wil ken, moet jy geestelik nuut gebore word. Vertroue in my hemelse Vader maak my rustig wanneer die storms in my woed of dalk om my woed. Nou wat beteken dit? om 'n kind van God te wees. Ek vermoed dat die antwoorde wat op hierdie vraag gegee word waarskynlik sal vertel van die verwagtinge wat ons van ons kinders het. Baie ouers vertel van die vreugde wat hulle kinders vir hulle bring. Sommige vertel van die hartseer verhale van kinders wat uit die huis beweeg en onskuulik verdwyn het. 'n Oues sal dalk vertel hoe hulle hulle kinders grootgemaak het, maar vannodig die kind uit die huis het is dit die kind 'n ander lewenstyl gekies. Nie soos hulle die kind geleer het nie. Die antwoord op hierdie vraag oor hoe leef 'n kind van die God of wat beteken dit om kind van God te wees, lê natuurlik in die Bybel opgesluit. Ek glo dat die grootste begeerte wat die Vader het, is dat sy kinders hom sal lief hê. Dis so effen kiesly. Volheid. Die skrifgeleere by geleentheid vir Jesus vra wat's die grootste gebod? Toe sê hy jy moet die Here jou God lief hê met jou hele hart, met jou siel, met jou verstand, met jou emosies. Ons moet nie emosies uitsluit nie. Moet jy hom lief hê. Dit gebeur soms dat kinders by ouers kom en sê hulle, "Pappa, ek is baie lief vir jou." En dan sê die pa, "Wat wil jy hê?" Want hulle weet dis al wanneer hulle hoor dat die kind hulle liefhet, as hulle iets wil hy God het ons onvoorwaardelik lief en hy sê jy moet my lief hê al wil jy hulle nie eers iets van my hê nie Wanneer laas het jy vir die Here gesê Vader ek het u lief sonder om iets vir hom te vra Net dit gesê uit jou hartheid 'n kind van God te wees beteken ook dat ek my hemelse Vader sal eer. Luister 'n bietjie na hierdie diep vraag wat die Vader deur Malachi vir die geestelike leiers van sy tyd vra. Hy sê as ek, dis die Here wat praat, as ek dan die Vader is, waar is die eer wat my toe kom? En as ek Here is, waar is die eerbied vir my dan? Gelowiges in Christus het die voorreg om die almagtige skepper van die heelal as 'n vader te ken, as Abba, liefste pappa. Die Bybel sê hy meet die heelal met die breedte van sy hand. Ons kan nie dink hoe groot God is nie. Die feit dat hy my pappa is, maak hom nie kleiner nie. En daarom kan ek nie met hom familier raak nie. Maar moet ek eintlik met heilige respek voor hom gaan buig? Hy is my pappa. Maar ek moet hom eer. Alles wie ons is is deur sy genade moontlik gemaak. En ons moet daaraan dink wanneer ons met ons hemelse Vader praat en wanneer ons van ons hemelse Vader praat of ons woorde getuig van hierdie heilige respek vir 'n God wat groter is as wat ons gedagtes kan verstaan om 'n kind van God te wees beteken in die derde plek dat ek sal leef soos wat Christus geleef het Ek het Vrydag met 'n vrou gesels. En in ons gesprek, want ek ken haar maar baie goed, het Litma dit by ons. Aan die einde van die gesprek het ek vir haar sê, "Wetjie wat? Jy lyk nie net soos jou ma nie. Jy klink soos jou ma. Die manieretjies wat jy het as jy praat en beduie, laat my aan jou ma dink." En sy was nogal baie sy het gesê dis 'n goeie kompliment vir haar. Iemand het na die dag vir my gesê dat hoe ouer ek word, hoe meer laat ek daardie persoon aan my pa dink want die persoon het my pa goed geken. En weet jy geliefdes ek hoop regtig hoe ouer ek word hoe meer sal ek die familietrekke van my hemelse Vader vertoon. Want God se kinders dra die familietrekke van ons Vader wat in die hemel is. Paulus sê in Efesiërs 5 vers 1 en 2 omdat julle kinders van God is en as Hy jou liefhet, moet jy Sy voorbeeld volg, lewe in liefde. Daar staan letterlik in Grieks dat God se kinders nabootsers imitators van God sal wees. En die beeld van God straal altyd liefde uit. Want dis wie God is. Dit is die familietrek wat ongelowig is heel eerste in God se kinders moet raak sien. 1 Johannes 4 vers 7. Ons moet mekaar lief hê want liefde kom van God en elkeen wat liefhet is 'n kind van God en ken God. Philip Jansen sê in sy boek Disappointment with God dat hy nooit sy aardse pa geken het nie. Want sy pa het as gevolg van polio gesterf toe hy nog 'n baba was. Jense het vertel dat hy by geleentheid toe by sy ma gekuier het op 'n verweerde foto, 'n halfe vernielde foto van homself afgekome toe hy so 8 maande ou oud was. En hy vra toe vir sy ma maar hoekom hou sy hierdie foto want daar's eintlik ander foto's van hom wat beter lyk. En sy verduidelik toe vir hom dat sy pa, die pa wat hy nooit geken het nie, in die laaste maande van sy lewe heeltemal verlam verlam was heen aan 'n suurstofmasjien gekoppel was. In daardie tyd was dit so 'n silinder, die eysterlong waarvan hulle gepraat het. As mense nou so 'n bietjie gaan Google, sal so jy sien wat dit is. En hy het in hierdie eysterlong gelê om hom aan die lewe te hou. Hy kon omtrent, hy kon nie beweeg nie. En hulle het die fotootjies van sy vrou en sy kinders op 'n plek vasgeklam met staaltlampies dat hy dit kon sien. Sy familie was nie naby hom toegelaat nie as gevolg van die ernstelikheid van die siekte. En al wat hierdie paar in die laaste 4 maande van sy lewe kon sien, was die foto's van die mense wat hy wat hy baie liefgehad het. Jan sê dit het hom gehelp om iets van die Hemelse Vader se liefde te verstaan. Want toe hy nog nie vir God geken het nie, het God om reeds liefgehad. En God het hom nader getrek. En hy het die saadjie van geloof in sy hart geplant en dit laat groei. En sy lewe het verander. Hy het sy vertroue in Christus geplaas en vandag getuig hy daarvan en hy skryf daaroor. En ek dink hy motiveer of inspireer soveel gelowiges. Hy vertel van 'n vader wie se liefde met geen menselike liefde vergelyk kan word nie. Sy paat om lief gehad te word en nie verstaan dit nie. God het hom nog groter liefde vir hom gehad. Ken jy God as 'n hemelse liefdevolle pappa? Ken jy hom? Hy het vir jou en vir my baie lief. Al dink ons baie keer nie eers aan hom nie. Of sy slegs lekker wou sê, hy probeer dit in menslike taal stel. God het 'n foto van jou op sy yskas. Hy kyk vir jou. Hy's lief vir jou. Amen. Hemelvader. Wow sgroot om te dink dat ons klein nietige mensies ek die voorreg mag hê om u op so 'n persoonlike manier aan te spreek. Dankie dat u vir my vir ons eerste liefgehad het. En dat u die gees wat in ons kom werk het dit vir ons moontlik gemaak het om op daardie liefde te reageer om op U te vertrou om U lief te hê mag dit wees dat wanneer ons hier uitgaan en elke dag leef dat ons bewuslik sal dink aan 'n liefdevolle vader pappa en die hemel dat ons u sal eer, sal respekteer, sal lief hê en u beeld aan die wêreld sal vertoon. Dankie dat u Gees ons daarin help. Amen.